Ek weet ek post nou nog 'n video, maar die Here het dit regtig net op my hart gelê om hierdie te deel. Ons is hierso, soos julle weet, ons gaan in die gebou toe gaan. Is tyd vir ons as Christene om op te staan vir die woord van God. Want weet julle wat gaan gebeur, né? As al hierdie dinge wat hierdie tokkel vrou gesê het, né? As dit nou wet gaan word, weet jy wat gaan van die kerk gebeur? Die kerk gaan platval en dis tyd dat ons opstaan vir die woord van God. Dis tyd dat ons opstaan, ons as Christene. Ons kan nie aangaan om net te sit, sit, sit in die kerk en net die banke vol te sit en warm te sit nie. Nee, ons moet opstaan vir die evangelie, opstaan vir die woord, opstaan vir alles wat die Here vir ons gesê het om te doen. Vir julle wat hier so is en wie hier was, baie dankbaar vir julle. Vir die van julle wat by die huis is, dankbaar vir julle ook. Maar asseblief, dan moet julle net bid, bid, bid. Dis tyd dat ons bid, bid, bid. Tyd dat ons opstaan, opstaan, opstaan. Want hierdie nonsens wat in hierdie land aangaan, moet gestop word. En die enigste mense wie dit kan stop, is ons kinders van die Here. Maar ons kinders van die Here baie keer sit, sit, sit net. En dis tyd dat dit stop. Baie dankie vir elke van julle wat opstaan. Mag die Here julle seën en mag julle regtig 'n awesome dag verder hê. Shalom.